Is so voorreg om saam met julle te kuier. Is vir my goed om hier te wees. Net so 'n bietjie vinnig want daar is mense wat gevra het. Dit gaan goed in Mosselbaai kampus. Dit gaan goed in Hartland. Ons het nou laas jaar November het ons Hartland kampus geplant en aanvanklik is ons in die rolbalklapsaal gewees. So die kinders was daar in die braaikamer en ons was in die saal. En het was elke oggend 'n gesweet, al is het hoe koud, want ons moet net allemaal van die gras afhou. So ons het gesê, die gras van die rolbal is die allerheiligste. Jy mag hier daar ingaan nie. Ons het net een gespan elke Sondag. En Laerskool Hartenbos het 'n beleid gehad, dat daar geen kerk by hulle mag hier nie. En ons het betrokke geraak in die skool, die saal by die rolbalklapsaal het te klein geword. En ons is so dankbaar, 6 maanden down the line het ons weer een aansoek ingesit, Laerskool Hartenbos beheerliggaam het het goed gekeer en ons is nou by Hartenbos Laerskool en elke Sondag is ons daar en dit gaan goed en ons is dankbaar. Ons sien die goedheid van die Here op so 'n klomp maniere, dankbaar vir wat die Here besig is om hier in George te doen, baie opgewonde oor die doelgerigtheid wat die 4de Augustus afskop. En is vir my sommer net goed om saam met julle te wees. So terwyl ons opbou. So laasweek het ons begin met 'n opbou na die 4de Augustus. Toe laasweek het ons so 'n bietjie gesels oor weer doxa deo. Die heerlikheid van die Here. Ons wat nou al die heerlikheid van die Here weerspieël deur geloof, liefde en hoop. En dis hoekom het so belangrik is dat jy jou skepingsdoel ontdek. Want geloof, liefde en hoop is uniek in elkeen van ons se lewe. Het is geloof, dit is nog steeds liefde, dit is nog steeds hoop, maar dit is uniek. En so belangrik dat jy meer en meer, en ek persoonlik dink, 'n mens moet elke jaar vir jouself tyd een kant sit, waar jy net weer sien, hoe gaan dit met my skepingsdoel? Is ek nog op koers? Is daar goed wat ek die afgelope jaar meer geleer? Is daar goed wat ek beter kan doen in die jaar wat kom. So, ek sien saam met jou uit na die 4 Augustus toe en ek wil 'n appel maak op jou, gee hierdie 6 weke, maak 'n commitment en neem deel, dit gaan nie net vir jou iets beteken nie, maar dit gaan maak dat jy nog meer vir ander mense ook kan beteken. So, ons bou hom so op, dis nou die 2de week as 'n inleiding en vandag wil ek saam met jou kyk na 'n besonderse stuk uit die Bybel uit, in Johannes 17, maar net voor ons induik, het jy al agtergekom dat die mens baie keer nogal iets van jouself of miskien selfs van ander mense kan leer as jy luister hoe hulle bid. Het jy dit al agtergekom? Waarvoor het jy die week gebid? Waarvoor, wat is daar in jou lewe aan die gang? Hulle vra vir die seentjie om te bid, dis 'n groot familieete en almal is daar, sê nou maar dis iets soos 'n kersete. Hy moet nou bid vir die kos en hy begin, hy noem al sy maatjies by die naam. Bid, Jesus, dankie vir, en toe begin hy by sy familie. En hy is ouma, oupa, almal is daar, nou, en sy neefies, en sy ooms en tannies, en mama, papa, dankie Jesus, dankie. Toe begin hy by die kos, natuurlik by die vleis. Dankie vir die hoender, dankie vir die bout, dankie vir die saus, dankie vir die pompoen en die patat. O, dankie vir die reis, skiep na die pudding toe. Dankie vir alles, so by die naam. En toe is daar so 'n lang stilte. Almal se oë gaan oop, sy oë is lankal oop, hy hou sy ma dop. En sy ma se oë gaan ook uiteindelik oop, en hy sê, mama, die Here gaan ons nou weet as ek jok as ek dankie sê vir die broccoli. Grappie, maar ons kom nogal achter wat in ons lewe aan die gang is, of wat in iemand se lewe aan die gang is, as jy luister na dit waarvoor hy of sy bid. Ons gaan vandag kyk na die langste gebed van Jesus wat opgeteken is. Johannes 17 word genoem Jesus se hoëpriesterlike gebed. En in Johannes 17, is eintlik op 'n besonderse plek in Johannes. Daar's 21 hoofstukke in Johannes,
En die momentum, soos Johannes die story vertel, bou en bou en bou. Jesus doen 'n klomp goed vir individue, in dorpe, en die momentum bou en bou, en dan kom Jesus in die stad Jerusalem, dis die stad van die koning, hy is die koning, en die momentum bou, en ewe skielik is al 5 hoofstukke, waar hulle in 'n geheime vertrek is in 'n bokamer. Laat my dink aan die ou wat vertel het hoe hy gekuier het by 'n befaamde professor van sy universiteit. En hy kom by die huis aan, dis nogal indrukwekkend, hy kom in die ingangsportaal en hy sien die dekor en die meubels baie netjies, stap in die leefarea in, nogal baie mooi, alles, die skilderye, die meubels, alles baie mooi, kom in die studeerkamer, indrukwekkend, van bo tot onder, rakke met boeke, baie mooi, en die professor vat hom so by 'n geheime deurtjie in nog 'n studeerkamer, en dis net papiere, en dis boeke wat oop is, en daar's 'n bidbankie daar in die hoek, en hier lê 'n koerant, en daar is nog 'n koppie, of 'n beker, en hy besef, maar dis van hier af, wat die professor sy werk doen. Dis so iets wat Johannes van hoofstuk 13. Hy bou, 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 bou. En nou gaan jy saam met Jesus en die 12 in 'n bovertrek in so geheime deurtjie in. En hier is Jesus in hierdie intieme omgewing. En is net hy en die 12 vir 5 hoofstukke lank. Net hy en die 12 en hy praat met hulle oor die Vader. En jy kom agter, maar dis van hier af wat Jesus alles gedoen het. Net die hoofstukkie na, word hy gevange geneem en gekruisig. Dis vanuit hierdie intieme omgewing, wat Jesus sy skepingsdoel uitgeleef het. En vriende, wat waar is van Jesus, is waar van jou. Kan jy sien julle preek opgesom nou vanoggend? Jy kan nou, ek weet nie wat jy hierna wil doen nie. Maar hier is het. Ek en jy vervul ons doel in die lewe vanuit community. Verbintenis met ander mense en met ons Vader. En dis aan die einde van hierdie 5 hoofstukke wat hierdie gebed van Jesus is. So, as ons praat oor skepingsdoel, dan wil ek vir jou sê, en ek wil 'n appel op jou maak, jy gaan jou doel net beter uitleef vanuit 'n omgewing van intimiteit met ander mense en die Vader. So kom ons kyk na enkele, ons kan eintlik 'n hele reeks doen oor Johannes 17, maar kom ons kyk na enkele verse. En miskien wil jy jou oë toemaak, gaan net so 'n stuk nou lees van Jesus se gebed. Miskien wil jy jouself indink. Ek dink, baie Christene onderskat die krag van verbeelding. Dis baie geestelik. Die Heilige Gees werk ook in jou verbeelding. So miskien wil jy jouself net indink, jy's in hierdie intieme gesprek met Jesus, en nou hoor jy hoe hy bid. Hy het al baie met ons gepraat oor die Vader. Nou praat hy met die Vader oor ons. En hier's wat hy bid. Nadat Jesus dit gesê het, het hy na die hemel toe opgekyk en gesê, Vader, die tyd het gekom, verheerlik u Seun, sodat die Seun u kan verheerlik. Nou gaan sommer aan daar by vers 10, almal wat aan my behoort, behoort aan u, en wie aan u behoort, behoort aan my, en ek word deur hulle verheerlik. Ek bly nie langer in die wêreld nie, maar hulle bly nog in die wêreld. Ek kom na u toe. Heilige Vader, bewaar hulle in u naam, die naam wat u my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Maar nou kom ek na u toe en ek sê dit terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle my blydskap in al sy volheid in hulle kan hê. Ek het u woord aan hulle gegee. En die wêreld haat hulle, omdat hulle nie tot die wêreld behoort nie, net soos ek ook nie tot die wêreld behoort nie. Ek bid nie dat u hulle uit die wêreld moet wegneem nie, maar dat u hulle van die bose moet bewaar. Hulle behoort nie tot die wêreld nie,
net soos ek nie tot die wêreld behoort nie. Laat hulle aan u toegewy wees, die die waarheid. U woord is die waarheid. Soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in my is en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek weet nie, maar jy het dit seker al gesien, of jy het dit seker al gehoor, jy is ingesluit by die gebed. Want Jesus bid nie net vir die 11 nie, Judas is toe al uit. Hy bid vir almal, wat deur hierdie 11 se woorde sal glo. Daai gebed reik tot vanoggend, hier by ons, hier in jou lewe, jy is ingesluit. En onthou hierdie 11 vir wie hy bid, hulle gaan hom allemaal nou drop. Allemaal. Gaan sê, ons ken hom nie. Niemand het meer in Jesus geglo. Al het hy vir hulle gesê, hy gaan doodgemaak word. Niemand het hom geglo nie. Toe hy aan die kruis hang, het niemand meer in hom geglo nie. Hulle allemaal gaan hom drop. So ons ingesluit, soos hulle, is net genade. Is net genade. Jy is ingesluit in hierdie gebed, deur God se genade. Dis deur wat Jesus kom doen het en dis deur sy grootste gebed, sy gebed aan die kruis, wat jy ingesluit is by hierdie realiteit, dit waaroor Jesus bid. Jy is ingesluit. En waaroor bid Jesus? Een van ons leiers in die tuinroete het vir ons vertel van 'n boekie wat hy gelees het oor Johannes 17 met die titel The Church Jesus Prayed For. Ek dink is presies reg. Jesus bid hier oor sy kerk. En ek wil enkele elemente uitlig, maar ek kry sommer ook die gevoel. Jy besef, jy is ingesluit. Jy is deel. Eerste ding wat vir my uitstaan, is dat Jesus bid oor ons en oor wat waar is van wie ons is. Voordat hy die Vader vra vir dinge, bid hy oor wat waar is in jou lewe. Hoekom sal hy dit doen? Hoekom sal Jesus vir die Vader sê wat hy glo oor jou? Ek weet nie, ek dink nie dit is soos hy laaitie wat gebid het, hy die aand, ma sit hom in die bed die aand, en hy bid sy gebed, en ewe skielik skree hy, en gee asseblief vir my 'n nuwe fiets, en dan bid hy weer verder, en sy ma sê, wat gaan nou aan, Jesus hoor jou, hy sê, ja, maar oma is in die kamer langs aan, ek dink nie dis dit die, Ek dink nie Jesus skimp nou op die ouens hier om, omdat hulle weet wat hy dink hier. Ek dink hierdie is regtig die beginpunt van die kerk wat Jesus nie net waarvoor hy gebid het nie, maar wat Jesus begeer het van die Vader. Jesus het 'n kerk begeer van die Vader, waar mense weet wie hulle is. Weet wat waar is van jou. Hy wil 'n kerk hê wat mense weet, hier's die waarheid oor wie ons is. Nou dat ons ingesluit is in Christus. Paar verse, maar dis klomp, jy kan dit self gaan lees. Daar's 'n klomp verse in hierdie gebed. Hy bid, hy sê, almal wat aan my behoort, behoort aan u. Hier's die waarheid oor jou. Jy behoort aan God. En wie aan u behoort, behoort aan my, jy behoort aan Jesus. Ek word deur hulle verheerlik. Jesus word deur ons verheerlik. Hier is die waarheid oor wie jy is.
Jy is 'n mens wat aan God en aan Jesus behoort en deur wie Jesus verheerlik word. Ek het U woord aan hulle gegee. Jy is 'n mens aan wie God sy woord toevertrou. Die wêreld haat hulle want hulle behoort nie tot die Hier is die waarheid oor jou. Jy is nie van hier nie, jy is gestuur. Wat is 'n grapie daai? Soos U my na die wêreld toe gestuur het, so stuur ek hulle. Hier is die waarheid, die heerlikheid wat U aan my gegee het, het ek aan hulle gegee. Jesus begeer van die Vader 'n kerk wat weet wat waar is van hulle, nou dat hulle in Christus is. Ek dink dis die beginpunt van kerk. Mense wat besef, hier is die waarheid van wie ek nou is. En vriende, ek wil jou nou nooi. Ek wil eintlik nie vir jou nooi nie, ek wil 'n appel maak op jou. Kan ons die Here vertrou hiervoor? Vir die volge, vir die doelgerigtheid. Ek bedoel vir altyd, maar nou spesifiek. As ons in hierdie skepingsdoel tydperk ingaan, kan ons die Here vertrou dat hy sal werk. Ek bedoel nie kan ons nie, ek bedoel ons kan, want Jesus bid dit self. Maar kan ons saam met Jesus bid? Vader, dat mense in hierdie tyd sal ontdek wat is waar oor wie hulle is. Ek dink dit gaan baie dinge verander. Tweede aspek. Nou het jy agtergekom hoeveel keer feature die wêreld in Jesus se gebed? Maar hy bid nie vir die wêreld, hy bid vir sy kerk in die wêreld. Interessant, hierdie verhouding tussen kerk en wêreld. Ek het groot geword, jy moet hol, papie, van die wêreld af moet jy hol. Jy moet so ver as moontlik wegkom. Jy moet jouself afsonder, jy moet eenkant wees, en jy moet so eenkant wees, dat as Jesus kom, dan moet hy jou net kan vat, want dan vat hy jou heel weg. Ek het groot geword, kerk en wêreld is soos twee pole wat mekaar moet afstoot. Ellen Platt skryf baie treffend in sy boekie City Changes Movement oor die kerk waarvoor Jesus die Vader vertrou het. En die kerk waarmee ons baie keer te doen het. Hy skryf oor die protesting church. Het jy al gesien? Baie keer is die kerk die mense wat opdaag wanneer hulle teen iets is. Het jy dit al gesien? Jy hoor niks van hulle nie, tot hulle iets teen iets is. Die wêreld weet nie waarvoor die kerk is nie, maar hulle is teen hierdie goed. Né? Julle ken mos daai storie van die Laities se pa laai hom af by die kerk, want hy goeie waardes, jy weet, jy moet jou kind dan kerk toe vat. En maar hy gaan nie self weer nou na kerk kom laai hom weer op. Ja, waaroor het Dominee gepreek, maar tussentyd het die laaie toe die pa om aflaai, toe die pa om die hoek is, ou daar, toe gaan speel hy games by die kafé. En toe die pa om nou kom haal, waaroor het Dominee gepreek? Nou besef hy is nou in die moeilikheid, hy moet nou mooi dink, hy dink nou maar waaroor die meeste preke gaan, nee, hy het oor sonde gepreek. O, sê sy pa, en wat het Dominee oor sonde gesê? Nou moet hy mooi dink. Hy sê nie, dit klink my, hy is haar teen. Vriende, ons moet versigtig wees, hoor. Ons kom uit die protestantse tradisie. Protesting church. Dis al wanneer jy van hulle hoor. Is wanneer die kerk teen iets is. Protesting church. Het jy al so 'n kerk mee te doen gehad? Dan kry jy die absent church. Het jy al met die absent church te doen gehad? Dis was ons kerk ook. Jy's afwesig. Jy's apart. Jy ontwikkel jou eie taal, Christianese. Niemand in die wêreld weet waarvan jy praat nie, maar jy is hoogheilig. Too high to come by. Nee. Absent. Totaal apart. Daar gebeur soveel goed in die wêreld, daar is soveel nood, maar ons hou die fort, want sy koms is naby. Absent, afwesig. Of net aanwesig as ons teen iets is, dan kry jy die ander kerk, die cultural church. Hulle blend so in, daar is nie 'n verskil nie.
is glad nie 'n verskil nie. Soos die wêreld, soos die kerk, soos die kultuur, as die wêreldse kultuur consumer, dan consume ons, waar ons ook al is. Hulle praat nie aan 'n taal nie, maar jy kan hulle ook nie uitken aan hulle spraak nie. Want hulle praat oor dieselfde goed op dieselfde manier. Cultural church. En dan skryf Ellen oor die kerk wat Jesus begeer het. The incarnational church. Die woord het vlees geword. Hoe weet mense God is liefde? Hoe weet mense Jesus is koning? Want hulle het met jou te doen. Kerk wat dit wat waar is oor wie ons is, dit word vlees. Dit word tasbaar. Dis die kerk wat Jesus van die Vader begeer. Ons is in die wêreld. Ons is nie apart nie. Ons is in die wêreld. Soos die Vader my gestuur, het ek julle gestuur. Jesus het na ons toe gekom. Hy het nie op 'n afstand, so tussen die hemel en die aarde op ons geskree nie. Hy het nie gesê, kom op hierna toe nie. Hy het na ons toe gekom. Message sê, he moved into our neighborhood. Die woord het vlees geword. Dis die kerk wat Jesus van die Vader begin. En dis hoekom ons hierdie 6 weke aanpak. Dat mense, hulle skepingsdoel nog meer van dit ontdek en uitleef, sodat ons sy kerk kan wees, wat aan mense se lewens raak. Deur jou unieke manier. Derde element is die laaste een wat ek wil uitlig vir oggend. En dis by verre die meeste in hierdie gebed. Bid Jesus oor en vir community. Oor en oor. Ek lees net 'n paar versies. Jesus bid oor en vir die verbintenis tussen sy mense met mekaar en 'n verbintenis met die Vader. Heilige Vader, bewaar in U naam die wat U my gegee het, sodat hulle een kan wees, soos ons een is. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos U Vader in my is en ek in U, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo U het my gestuur. Die heerlikheid wat U my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees soos ons een is. Ek in hulle, U in my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet. U my gestuur het en hulle lief het, net soos U my lief het. Oor en oor bid Jesus, hy begeer 'n kerk van die Vader, wat een is. Wat in verbintenis met ander gelowiges lewe. Natuurlik is daar iets van dit as ons so saamkom. Dat ons is saam en as ons saam aanbid, daar's iets van ons is saam. Hier's wie ons is. Ons is sy community. Dis wie ons is. Ons is sy mens. Ons is die Vader se mense. Natuurlik is daar iets van dit as ons so saam is. Maar kyk 'n bietjie na hierdie setting wat Jesus in is. Die mense waarvoor hy bid, dit wat hy begeer, mense vanuit verskillende, ek bedoel Matteus is die tollenaar en hier aan die ander kant van dieselfde tafel sit die Zelote. Hulle is AWB en huis ANC. Wyd uiteenlopend. Maar daar's 'n groter krag as die geskiedenis van die wêreld nou aan die werk. Dis die krag van God se liefde. Dat mense een kan wees. Natuurlik op 'n Sondag is daar iets van dit. Maar my vriend, jy weet, ek weet, dat Sondag is amper net die beginpunt van community. En kan ons saam met Jesus die Vader vertrou? Vir 'n kerk, vir mense wat in verbintenis met ander mense lewe. Ek wil nou vir jou sê, ons het nou 'n klomp
computers wat gecrashed het, of wat ook al, met die weer, is het een virus geweest? Wat het nou met Microsoft, is het nou een virus? Maar kom, ek sê nou vir jou, een van die grootste virusse is die virus wat vir mense wat in Jesus glo sê, jy kan op jou eie vir die Here lewe. Dis nogal, Paulus sê nogal, as hy praat oor 'n gemeente en hy sê, jy moet nie kwaad gaan slaapie, dan sê hy, moet nie aan die duivel 'n vatplek gee nie. Ek is, en dan sê hy, ons is nie met die vyandse planne onbekend nie. Ek dink, soveel Christene mis uit, omdat hulle nie hulle lewens diep deel met ander Christene nie. Ons ken nie community nie. En hoor gou mooi, hierdie, as Arno nou vra vir 'n commitment, hierdie is nie leiers wat iets van jou verwag nie. Jesus bid, Jesus verwag nie iets van jou nie. Jesus bid, hy sê, ek gaan nou uit die wêreld uit, maar hierdie dinge sê ek terwyl ek in die wêreld is, sodat my blydskap volkome in hulle kan wees. Klink dit soos iemand wat iets van jou wil hê? Ha? Nee, hy wil iets vir jou hê. Hy weet dat die vreugde van die Christus lewe is ontwerp in community. Dis in verbintenis met mekaar waar Jesus se lewe tot sy reg kom. En ek dink die vyand weet dit ook. En hy het 'n klomp virusse in die kerk gedownload. Wat maak dat computers hang? Ons compute nie reg nie. Ons dink ek in my klein hoekie en jy in joune. En daar's 'n vreugde in community. Een met mekaar en die Vader. As ek Jesus se gebed so hoor, dink ek nie ons kan skei tussen gemeenskap met die Vader en gemeenskap met die Vader se mense nie. Ons kan nie. En ek, kom ek sê nou, amper sê ek nou vir jou. Luister, ek was ook al keelvol. Vir kerk. Vir mense. Hier een oudeling in ons gemeente het mense genoem, hy ronde kop huisdiertjies. En mense raak, mense, solank al mense is, is al moeilikheid. Maar die vreugde as jy verby daai aanvanklike struikelblokke lewe en jy word een met mense en jy sien hoe die lewe van Christus, hoe die lewe van Christus mense liefmaak vir mekaar. Daar's geen groter vreugde as community. Geen. Kan ons die Vader saam met Jesus vertrou vir so 'n kerk? Kan ons onsself gee vir dit? Kan ons dit doen? Hier's die kerk wat Jesus begeer. Kan ons onsself gee? 'N commitment maak vir die 6 weke. En kom ons vertrou dat daar iets van dit wat Jesus hier bid, iets van wat waar is oor wie mense is. Iets van incarnational church, 'n kerk vir die wêreld, nie van die wêreld nie, maar vir die wêreld. En iets van 'n community. En is in daai setting wat Jesus die nagmaal ingestel het. Hierdie ete. Wat sê hierdie ete? Hierdie ete sê, soos wat ons brood vat, druiwesap vat, neem ons deel aan Jesus en sy dood neem deel aan ons lewe. En hierdie ete
sê. Net soos wat ons een is met Jesus, is ons ook een familie in Jesus. Een gemeenskap. So ek wil jou uitnooi, ek wil regtig 'n appel op jou maak. As jy nog nie in verbintenis met ander gelowiges lewe nie, gee 'n tree in jou lewe wat meer in daai rigting is. En hier is 'n geleentheid. Dis hoekom ons die geleentheid elke jaar skep van 'n 40 days. Dis 'n geleentheid sodat mense nog meer van die Christuslewe kan ontdek. Jou deelname maak dit miskien vir iemand anders moontlik om vir die eerste keer te besef: hier's wat waar is vir my. Ek is ingesluit. Hier's wat waar is vir my. Ek is deel van Jesus se kerk vir die wêreld. Hier's wat waar is van my. Ek staan in verbintenis met mense en met God. So ek wil jou uitnooi om hierdie oomblikke regtig persoonlik te maak. Want dit is persoonlik. Jesus bid vir jou. Jy is ingesluit. Maar terwyl jy dit persoonlik, ons gaan nagmaal gebruik, jy kan elemente kom haal en jy kan doen soos jy wil, miskien saam met jou gesin, hoe jy ook al dit wil gebruik. Maar dan terwyl jy dit gebruik, wil jy nie net rondkyk en vir die Here dankie sê dat hy jou ook deel maak van 'n familie. Dat hy jou lewe verbind het aan ander mense se lewens. Sodat ons mekaar kan seën en dat die lewe die vreugde van Christus al hoe meer in ons lewens kan groei. So kom ons gaan saam bid en dan gaan ons kans gee dat ons nagmaal gebruik. In daai aand wat Jesus gebid het, dieselfde aand wat hy verraai is, het hy die brood geneem en gebreek en gesê: neem, eet, is my liggaam. Die beker, dit is my bloed. Die bloed van 'n nuwe testament. Die bloed wat 'n nuwe familie skep. Een met die Vader. Een met Jesus. En deur die Heilige Gees ook een met mekaar. Here Jesus, baie dankie dat U ons kom insluit het. Dat daar nie een mens hier is vanoggend wat uitgesluit is nie. Hierdie gebed het U vir almal gebid wat in U glo. Ons is ingesluit. Ons hoor vanoggend, Heer Jesus, in U gebed, die kerk wat U begeer van die Vader. En Jesus, ons steek ons hand op en sê: Jesus, vir U, saam met U hulp, ons wil daai kerk wees. Ons kom vertrou U. Ons kom vertrou U in ons gemeente, dat mense sal ontdek wat waar is van wie hulle is. Ons kom vertrou U, dat ons 'n kerk sal wees vir die wêreld. Ons kom vertrou U dat mense sal ontdek hulle staan in verbintenis met U en met mekaar. Terwyl ons nou die nagmaal gebruik, Here, dankie dat U in ons is en ons in U en dat ons een sal wees.